Kykers, so ek gaan ons tema vir hierdie week het ons weer eens 'n boek wat gaan oor modelwerk en oor iemand wat eintlik op bietjie van 'n snaakse manier sy roem verwerf het. So Model Citizen is 'n memoir deur Jimmy Meeks, 'n voormalige gevangene wat roem verwerf het na sy virale mugshot. Die boek beskryf sy reis van moeilike kinderjare, bendebetrokkenheid en tyd in die tronk tot sy onverwagte loopbaan in modelwerk en in Hollywood. Dis 'n storie van veerkragtigheid, heruitvinding en die nastrewing van iets meer wat die Amerikaanse droom deur 'n unieke lens verken. So, sy opgang tot roem, Meeks se storie het begin met 'n virale mugshot wat hom tot roem gecatapult het, soos die Engelse sal sê, met byname soos Prison Bae het hy sy roem verseker. Die memoir delf in Meeks se kinderjare, bendeverwante aktiwiteite en tyd in die tronk en toon die uitdagings wat hy in die gesig gestaar het. Meeks se reis sluit sy oorgang van die tronk tot modelwerk en uiteindelik na toneelspel in, wat sy vermoë om sy lewe te herbou beklemtoon. Die boek ondersoek die konsep van die Amerikaanse droom deur Meeks se persoonlike ervarings en toon sy reis van armoede na sukses in die vermaaklikheidsbedryf. Die memoir bied 'n kykie in Meeks se lewe wat beide sy triomfe en uitdagings onthul terwyl hy deur 'n nuwe wêreld van roem en rykdom navigeer.